Hallo Carol, aangezien ik ongelukkig jouw ambtelijke oog uittrede gaan mis terwijl ik hier in Sutherland zit, het ik dit goed gedink om een vinnige video aan elkaar te zetten waarin ik een paar gedachten wil aanraken oor die bijna 15 jaar wat jij zo'n integrale deel van oog was. Dat is blijkbaar een rumor wat rondloopt wat sê dat jij die aand met oogse stichting bij Simons Vlei was, met jouw telescoop nogal, en dat jij te bescheiden was om naar voren te komen. Jou naam verskyn uiteindelik op ons ledenlys amper 2 jaar later eers, toe jy ons jaareindfunksie by voortrekkerterrein in Wellington bygewoon het. Ek vermoed jy het aangeduid omdat jy beïndruk was toe ons die aand gesels het oor onder andere die Bethlehemster, ons het satelliete gevolg, ons het 'n lekker helder iridiumflits gesien, Louis Fourie het ons op 'n toer van die naghemel geneem, dis nog 'n oor die dag voor Lasers, en Ouke, wat natuurlijk later jou mentor sou word, het kon vertel oor Skyguide en het ook een prijs aan Rudy Loots oorhandig vir 'n competitie wat hy gewen het. Iets wat my nogal opgevallen toe ek deur ou nuusbriewe kyk is hoe gereeld jy bedank word vir skenkings. Ons vertrou dit was nog 'n manier waarmee jy die sukses van oog wou verseker. Baie dankie weer eens daarvoor. Vir my is een van jou uitstaande kenmerke jou skerp sin vir humor, soos hierdie oulike storiekie wat jy met ons kom deel het in die Julie 2005 nuusbrief, waar jy vertel van een uitstapie na Delvera om 'n konjunksie van Venus en Mercurius waar te neem. Twee dames sien jou waar jy goed uit jou kattebak laai en meld jou as verdag aan. Heel onskuldig nogal roep jy hulle nader om te kom saamkyk, maar hulle vat die hasepad. Jy skryf daar, 'n man kom toe nader gestap en sê, "Is jy nog besig om te laai?" Waarop ek omdraai en sê, "Nee, ek kyk sterre," en ek stel myself voor. Op daardie oomblik lui sy telefoon en ek hoor hoe hy vir IDT sê, "Alles is oké, dis net 'n vrou wat sterre kyk." Nou ja, gelukkig het ek 'n permit gehad en ek wys toe maar vir die man ook 'n paar hemelse wonders en bied hom van my koffie en toebroodjies aan wat in die oop kattebak reg was vir bediening. Ek wonder nogal wat IDT se arm respons van my wapen sou gedink het. Moral of the story, moet nooit sonder jou koffie en toebroodjies gaan sterre kyk nie. Hierdie vertelling illustreer vir my ook jou passie om altyd die wonders van die naghemel met ander te wil deel. Iets wat jou so 'n ongelooflike ambassadeur vir oog gemaak het. Hier dink ek onmiddellik aan jou legendariese caddy waarmee jy so baie moeite gedoen het en daai wonderlike temas wat jy elke jaar vir ons uitdink. Veral jou passie vir kinders kon niemand miskyk nie. Ook jou spesiale moeite met skoolgroepe staan veral uit. Hierdie is alle skoene wat ons gaan sukkel om vol te staan. Carly kom skielik by my op. Deesdae 'n volwaardige aanbieder met 'n eier teleskoop, sekerlik geïnspireer as vroeë besoeker aan die Taalmonument. Dankie ook vir jou aanmoediging vir Hennis byvoorbeeld, om nie eers te praat van jou eie kleinkinders nie. Nog in jou weeltjie soos jy geleidelik uit jou dop begin kruip het en genoeg selfvertroue gehad het om artikels te plaas, kom uit die April 2005 nuusbrief. Let op hoe Serena ook jou aansteeklike geesdrif begin beleef het met 'n maan-Jupiter-okkultasie. Ek het met my hond gaan loop, toe 'n skielike opening in die wolke kom en daar sit die maan groot. My arme hond het nie geweet hoekom haar stappie so kort geknip is nie en ons so moes laat spaander huis toe nie. My man moes toe vir die vale help opstel en so waar, ongeveer 6:20 sien ek toe die asemrowende beeld. Die maan het 'n kleintjie bygekry. Interessant, Mire was hier nog my man. Dit was wonderlik om hom ook al gaande beter te leer ken en is altyd lekker om te sien hoe jy hom by jou projekte betrek het. Onthou jy nog hierdie foto? Kyk jou kommentaar. Ongelukkig doen ek nie astrofotografie nie. En kyk my kommentaar. Ek het nuus vir jou, Karel, jy is nou 'n astrofotograaf. Volgens die foto-inligting was dit op 1 Februarie 2006 met 'n Fuji Fine Peaks geneem. Lyk my dit het toe vasgesteek, want 2 maande later verklaar Serena jou 'n ware astrofotograaf met hierdie ongelooflike foto. Maar 2 maande later begin jy weer twyfel in jouself, of is dit dalk in jou kamera? Daar is echter niks wat 'n nuwe kamera nie kan regmaak nie, veral met die hulp van Photoshop natuurlik, soos jy hier noem. Binnekort stof jy ons allemaal uit, herhaaldelik, al die pad tot in BBC Sky at Night tydskrif.
Die camera het behoorlik hard gewerk, soos jy self hier sê, amper oorverhit om hierdie sprookiesboek prentjie te skiet. Maar dit was hierdie foto van die leeu met 'n twinkel in sy stert, waarmee jy ons almal se asems weggeslaan het. Geen wonder jy het gevoel soos 'n tiener wat heel nag geryf het nie. Selfs ASA, die sterrekundige vereniging, het jou uiteindelik as 'n astrofotograaf erken. Met 'n entoesiasme wat wyer strek as die beperkinge van oog, moes jy eenvoudig jou vlerke wyer span. En wie beter as meneer Deep Sky homself om dit mee saam te doen, nadat hy natuurlik eers jou kop 'n bietjie moes was het. En kort voor lank het jy die top 100 aangedurf, nogal van Sutherland af, waar vandaan jy skynbaar Jupiter se ringe ook kan sien. Wat 'n verrassing was dit toe ouke heel onverwags jou toekenning vir die eerste 20 diepruim voorwerpe by ons 2007 jaar eind funksie by Dalvera oorhandig het. Ja, dit was nogal 'n groot verrassing. En kyk het hoe trots is Mire ook hier. Ja, jou opgewondenheid het amper so iets geklink. In 2008 was jy al 'n pro en ryg jy die een toekenning na die ander in. En praat jy al met gemak voor 'n klas. Ek het eintlik 'n appeltjie met jou te skil oor die ooglogo. Ek besef nou eers dat met jou wonderlike kunsttalent, al die jare terwyl ons gesukkel het om 'n ooglogo te ontwerp, selfs na jy die voorstel vir 'n nuusbrief se naam gewen het, jy ons nooit uit ons ellende gehelp het nie. Dit was eers toe ons teemde wou laat maak met 'n logo wat geborduur kon word, dat jy ingespring het met 'n radikaal nuwe idee, geïnspireerd deur my sonkyk kontrepsie. Sekerlik jou grootste nalatenskap aan oog is venues. Eers het jy ons voorgestel aan Dalvera, waar ons 'n paar keer lekker gekuier het, nou onlangs weer. Reeds in 2007 vier ons oog se vierde verjaarsdag by die Taalmonument, maar is net 'n klein groepie van ons. Met die aanvang van die nasionale jaar van sterrekunde 2009 skuif ons jaareindfunksie Taalmonument toe met reëlings wat jy vir ons getref het. Dit was soos ek sê dat ons sedert 2010 begin met maandelikse sterrekykaande. Weereens het ons hard op jou geleen vir reëlings wat altyd seepglad verloop het. Aanvanklik was ons daarboe, maar dit het bepaalde probleme gehad. Maar toe kom jy met die briljante voorstel om aan die einde van die parkeerplek op te stel, wat vandag nog baie goed werk. Karel, weer eens baie dankie vir jou jarelange onbaatsigtige diens aan oog. Jy het ons letterlik tot op die volgende vlak gelei en oog 'n huishoudelike naam gemaak. Ons vertrou ons gaan jou nog steeds gereeld sien en nog baie van jou hoor, maar ons gun jou nou 'n welverdiende ruskansie.